8:01 en welkom by die Get Up and Go Show, moontlik gemaak deur Averbachs Bloemfontein hier in Van Verherrelaan in Langehoven Park. Daai ene net om almal so 'n bietjie lus te maak vir die see. Lucas Maria met Victoria Bay. Nou is vir my baie groot eer en voorreg om vir Tannie Madeleine welkom te heet hier in die ateljee by Milie FM. Goeiemôre Tannie. Goeiemôre. Nou vertel ons 'n bietjie, Tannie was deel van die Red My Riding projek gewees. Vertel ons eers eens Tannie waar daai Corsa gery het. Wat was alles fout op daai Corsa? Oeh, hy was in 'n ongeluk. Sy hele neus was bietjie plat. Hy was basically afgeskryf. Ja, sy exhaust was af. Ek het hom gery sonder exhaust. En daar was 'n paar ander klein goedjies, die ruit was stukkend. Ja, die stamp het hom so bietjie nog verder gebreek. En dit was maar basically dit. Hy het ook nie baie lekker geidle nie. Tannie wat my vertel het, Tannie het baie lank sonder 'n voertuig gesit. Ja, ek was 8 jaar sonder 'n kar. Wat Tannie moes loop, wat Tannie wou kom. Loop, ander mense in die oë kyk en sê help my asseblief, en tot ek die karretjie kon koop by 'n vriendin. Nou, wat Tannie Marlyn gehoor van die Red My Riding projek? Jong, ek het nie. Dit was my seun. Hy het hom ingeskryf. En toe ek daai boodskap kry en hoor ek is op die kortlys. Daar's nie woorde om te sê wat se toestand was ek nie. En ongelooflik. En toe het hulle nou uiteindelik kom kyk het na die voertuig en vir Tannie laat weet, luister die karretjie gaan Tannie nou vir 'n rukkie nie hê nie, ons gaan hom red. Oeh, dit was die wonderlikste dag. Ek het nie geglo dit is regtig besig om te gebeur met my nie. Ek kon dit nie glo nie. Ek het so gehuil, ek kon nie praat nie. Sies. En 'n hele lang proses wat dit deurgegaan het, baie werk. Ek weet daar moes van die parte wat hulle op ander plekke moes kry vir die voorste deel van die body. En op die einde van die dag, beskryf my daai gevoel op pad na Otto Renew om my kar te gaan haal. Jy kan dit nie beskryf nie. Weet jy, daai afwagting was so... Ek het gebewe soos 'n riet. Toe daar stop hy Anne-Marie my drukkie gee. Sy sê, maar jy bewe so. Ek sê, ek is so opgewonde. Ek kan nie wag vir my kar nie. Dit is net, ek voel die hele tyd iemand met my knyp. Hoor, is dit regtig so? En daai gevoel, toe Tannie daar om my draai gaan en daar staan hy Corsa en dit lyk soos 'n splinternuwe karretjie. Dit was die mooiste gesig wat ek ooit nog gesien het. Net om te sien, daar staan my karretjie. Hy's heel. Hy ry weer. En selfs in die binnekant, ek moet sê, Tannie het die baie mooi sitplekke. Hy lyk fancy, hoor. Ek sal vir u sê, hoor, jessie, dit lyk nou sommer smart. My kar lyk nie eers meer soos my ou Corsaatjie nie. En ook natuurlik baie vennote wat hande gevat het in die Red My Riding projek. As daar een ding is wat Tannie vanoggend vir hulle wil sê, wat sal dit wees? Soos ek nou vir jou gesê het, weet jy, 'n woordeboek bestaan nie om te sê dankie nie. Al wat ek kan sê is, mag die Here hulle uit hulle sokkies uitseën. Want vir iedereen en elk wat iets gedoen het aan my kar, die waardering is net te groot om in woorde om te sit. Tannie met baie veilige kilos hier met daai Corsa. En ons was baie bly dat ons kon help, familie FM se kant af in Otto Renew. En veilige kilos, en mag dit 'n seëning wees. En ek hoop alles in die lewe vorentoe bly geseënd vir Tannie. Vreeslik baie dankie, en dankie vir iedereen, Jacques, en vir julle, vir alles wat julle gedoen het. Tannie moet 'n fantastiese dag verder hê. Bly geskakel net hier op Milie FM, kos vir jou ore, jy het Langehoven Park. Dis jou buurt, dis jou stasie.